man är båda uppvista. Det är med familiesaamtrek is 'n absolute wonderlike idee. Daar is vir my niks meer belangrik in die lewe as familie en ons kan familiebande versterk nie. So die gedagte aan hierdie samentrek was absoluut 'n wonderlike idee. Hoe het dit begin, Niggie? Niggie, daar was die behoefte van ons moet by mekaar kom en ons moet kuier. En toe het ons die ding gedoen. Ja, en hier staan ons. Was meer as 'n jaar terug. Ja. Was dit so lank? Ja. Het ons begin laas jaar begin nommers uitruil en met die WhatsApp en toe begin ons, Ek wil net dankie sê vir die hele familie, vir al die moeite, vir al die ou twee van Rondo af. Ek weet dat het vir ons baie moeite gedoen vir hierdie. As jy kyk op die WhatsApp site, het hulle meer rondgehardloop as enige van ons allemaal hierso. Drink vir my jou naam op soos, bring haar na my toe. Tafelwerk hier op my, na zonnebloem sy soe. Rye 1968 Chevy Britse Meisie wat nou al jy 2 of 3? 3 kinders 3 kinders, altere sienkie Oud sien is die dochterkie en die laaste 2 is die sienkie maar die 1 sienkie lyk sy dochterkie want hy het lekker lang wit haar is fantastisch hier op die terrein ons geniet het so die hele familie saam het is ons is seker omtrent 60 by mekaar en ons kan nie geloo dat dit werklik gebeur dat ons wat nog net 3 oor is maar dan kyk hoe groot is die familie van net 3 wat daar is en gul soos sy weet nie van bly toe sê my Is jy nog steeds so lief van my? Amenkie Het was 'n groot voorreg om die rest van die familie te ontmoet wat ek nog nooit geken het nie en het was ongelooflike lekker naweek. Het is baie lekker om julle te gesien het. Het is lekker om my familie weer te kon sien. Behalve Tannie Saar wat net soos my ma lyk. Hoop julle het 'n lekker kuier verder. Ja, ek dink wat die naweek kan betref is ons altyd lekker om saam met familie te kuier. Dit is misschien nou nodig dat jy nou al die werk doen nie, allemaal spring in, allemaal doen wat hulle moet doen. Ek dink op my ook lekker, dat ek nou een paar niggies en neefies ontmoet het wat ek nou nog jare laas gesien het of wat ek nou nie eens geken het nie. So ek dink het belangrijk is by mekaar kom, ek dink het belangrijk as familie dat mens wat die goeders doen, want morgen oor morgen is ons nie meer allemaal daar nie. Waar is my phone? Ek sluit my phone. En dan vir die klas, die klas, die klas, die was voor die keer, so ek sal nog klasse. Ja, en die hulle is in die omgeving, wat afgeneemkies wil uit. Sjoe, vir die eerste keer een fees in ongeveer 29 of 30 jaar. Ja, 30 jaar. Ongelooflik. Ons net op dankies aan die organiseerders. Ek dink dit was makkelijk die waarby die mense wat seker van Suid-Afrika afkom. Maar ja, dit is great en is lekker om allemaal hier te heen en allemaal weer te sien en nieuwe gezichte te sien. Ek moet nog een bykie daar die fotoalbums blaai. Maar ja. Klein Rudy die eerste keer van opa DCR ontmoet. Op een foto, en hy was baie trots dat hy kon sien waar hy vandaan kom. Dankie vir Tannie Saartjie wat het saam gaan bring. Aan die familie, ek is dankbaar dat julle allemaal hier is op een heerlijke naweek, en ek voel ons moet dit meer en meer doen, en daar moet altyd
altijd lief te wees. En hoe meer bij elkaar kom, hier liefde kan wees. Baie dankie. Ek is regtig baie dankbaar vir hierdie geleentheid wat ons bietjie as familie het om weer so bij elkaar te kom na alle jare. Baie nuwe gesigte wat ons gesien het. En dit is vir my so aangenaam. Ek is so bly vir al van die omvang en Tannie Saartjie en Omtiens wat nog hier ook by ons vandag kan wees. Regtig vir ons 'n groot voorreg. En al die naggies en neefies wat al die baie jare nie, so klomp kleinkinders wat ons glad nie ken nie. Dit is regtig vir my iets op die hart. En ek wat 'n familiemens is, ek hoop ons kan dit weer voorkant toe doen voordat ons allemaal nie eendag meer daar is of nie meer kan nie. Maar baie dankie vir julle allemaal. Ons waardeer elkeen vir julle, ons lief vir julle allemaal. En as soos duisends wat die geslag moet voordra en so aan, wil ek maar net sê, ons voel regtig geëerd om hierdie dag saam met julle te wees. Baie dankie. This weekend's good, yeah. The traveling was a bit chaotic, but there are some nice games here. The food is nice. Dit is baie lekker hierso, ons geniet het. Dit is verskriklik lekker hierso saam met my familie. Ek het nou mense hier ontmoet wat ek glad nie geken het nie. Ek is baie dankbaar dat ons oosthuisens weer by mekaar kan kom. Ek is die laaste DCR en ek sien uit vir die volgende familie herunie. Baie dankie. Jy moet 'n speaker word. Dit is goed. En jy? Geoogies? Ja, jy. Kom praat met my. Is jy so ver van my? Mentie. En ek wacht by die draai waar die stofpad waai, want ek's 'n man wat by jou kan staan. En ek wacht by die draai waar die stofpad waai, want ek's 'n man wat by jou kan staan. Jy kom 'n bietjie nader. Julle gaan nou praat. Oor die naweek. Jy moet ons praat as ons grappies wat julle. Ja, jy moet ons dit van ons op sy rol is. Ja, ons wil net sê nie, ons kan hier lekker. Knock, knock. Who's there? Who's there? Helsinki. Helsinki. Helsinki, maar jy is lelijk. Knock, knock. Who's there? Fanta. Fanta hoe? Van te veel vrede dat jy lyk soos jy lyk. Knock, knock. Who's there? Lig op jou gat, dan gaan kyk self. Knock, knock. Who's there? Weer ek. Wil jy ook op af? Nee, ek wil nie kast. Wat is jy gesê het hier? Dat ek dan positieve gedagtes van jou gehad. Alle blijf ons nou allemaal daar. Wat moet ek nou sê? Wat moet ek nou sê? Wat moet ek jou goeie opvoeding gehad? Weet jy maar, wees ons al, ek het vergeet. Elke huis met die zwartskap. Dit is die zwartskap. Jy was beautiful, I'm bow for me. Ek is Roan hier so, ek spreek van die jonger kant van die familie. Baie lekker om hier te wees, goeie geselskap en lekker mense. Ek sien uit na volgende jaar al klaar. Hier is my meisie Sammy en sy is Engels, so ek bring ook jy Engels in die familie in. So over to her. I didn't understand a word he just said. But yeah, I'm his girlfriend and I'm really just happy to be here. It's really nice to still have that kind of family vibe. Because you kind of lose it along the way. And for us, we just moved to Namibia. I've been here for 6 months. He's been here for a year and a half. And you miss family so much. So it's really nice to just be around everyone again. Ek wil net dankie sê vir my ma en vir my pa en allemaal wat van ver gekom het. So mokkie. So mokkie wat van ver gekom het en lang gerei het. En ek wil dankie sê vir die braaiers, vir die skinkers. Ek wil net nog dankie sê. So
Die kameraman! Ek moet sê, is een wonderlijke naweek. Ek is nou op Bond huis, ek is nou maar deel van hierdie familie. Wat is politieke onkorrektheid is dit? Nee, wat ek nou sê, ek is nou so ingewerkt en ek het nou al die jare is ek nou al deel van hierdie familie. Maar wacht, ek wil die politieke correctheid. Kom ons sorteer gaan politieke correctheid. Wat is die politieke correctheid? Wat is die politieke? Wat is die bondhuis is dit? Jy krij ras-echtheid? Is die oorste? Als. En jy krij basters? Ek is die richter. Jy krij oorste en jy krij basters? Ek is die richter. Basters! Pure German. Nee, wie wonderlijke mense. Wonderlijke neefies, wonderlijke ooms, dood van die aarde. Hier. En ek moet sê, ek het hulle hier geontmoet in 73 en nog al die jare is dit nog die besondere belewenis om allemaal van hulle by mekaar te kan kry. Ons het ontvang gesê 31 jaar, dit is 'n belewenis om 31 jaar. En dit is een belevenis, om allemaal hier bij elkaar weer te krijgen. Ik weet al, wie man zo lang tromp gezien. Ik weet, ja. Je kon al vrij geweest zijn. Nee, dit was baie lekker, geniet het. Die kost is baie lekker. En die ander wat het voorbereid het, lieflijk. Familie, oomblik alsjeblieft. Ek wil nie iemand bedank of mense uitsonder nie, maar hierdie man laas met gevra met een woordje te sê. Ten eerste wil ek die mense vra of dit sê dankie vir dit wat julle gedoen het. Ek weet, dit is groot inzet om hierdie mense by mekaar te kry. Ons het al pas na gedoen en ek was ook al die besef vir die dag. Dit is nie so eenvoudig as wat julle dink. Want ek is een van die harigste mense waarmee hulle sit. Baie dankie vir almal kom toe van. Julle manne wat groot is al, dankie dat julle op brand by ons is. Want Christa en Sa, julle ver gekom. Vlieg maar weer veilig terug. Manne wat ver gekom het, die roem toe uit, walvis uit, die familie verder, hoe die het gewawis uit. Ek hoop julle rijd morgen baie veilig terug. Ek weet een versoek terug. Ons moet vandaan besluit. Ons sal hierdie ding weer moet herhaal. En ek wil sê, pas op, daar is baie mense wat groot is. En dit is die groot mense wat eers gaan nie, daar gaan mense tussenin druk. So wees maar gewaarskie. Ons het dit oorspoel die Roberts familie. Ons het een klomp mense verloor en ons was nog nie weer met mekaar. Nogmaals, Inge, Dani, Belmy, Marjaan, julle wat inzitte gegeet, baie dankie julle gedoen het. Maar nogmaals, baie dankie van wat gekom het. Veilig rijd vir julle.